Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Geliefde luisteraar, man en vrou van God, ek bring vir u vanoggend 'n teaching en 'n tema. My tema, something old, something new, something borrowed, something blue. En die vraag gaan dadelik ontstaan, wow, wat se tema is dit hierdie? Geliefdes, hierdie is die oudste, bekendste woorde van 'n bruid in die ou tradisie van 'n huwelik. Ek wil vanoggend hierdie woorde gesamentlik in oënskou neem in 'n geestelike konnotasie en kyk wat sê die woord van God, die ruach asem, die kosbare Bybel vir ons rondom hierdie bekende woorde. Ek hou vir u voor uit die Bybel in aansluiting met hierdie tema. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Wat is die betekenis van hierdie items? Iets ouds verteenwoordig kontinuïteit, familietradisie en die bruid se verbintenis met haar verlede en wortels. Iets nuuts simboliseer die paartjie se optimisme, hoop en die nuwe lewe wat hulle saam skep. Iets geleen verteenwoordig geleende geluk van 'n gelukkige getroude vriend of familielid, bedoel om geluk aan die nuwe verbintenis te bring, die nuwe bruid. Iets blou staan vir liefde, getrouheid, suiwerheid en vertroue. Histories was dit ook bedoel om die bose oog af te weer, wat glo onvrugbaarheid veroorsaak het. En dan 'n suspens in jou skoen, 'n dikwels vergete laaste stuk van die rympie, wat 'n wens vir voorspoed en rykdom verteenwoordig. Geliefde broeder en suster, man en vrou van God. 2 Korintiërs 5 vers 17. Die tradisionele rympie, iets ouds, iets nuuts, iets geleen, iets blous, word geestelik in 'n Bybelse konteks geïnterpreteer om 'n gelowige se reis in Christus te verteenwoordig. Dit simboliseer kontinuïteit met geloofsgeskiedenis, 'n nuwe lewe in Christus, afhanklikheid van God se genade en die reinheid en getrouheid van die vereniging met hom. Geestelike en Bybelse interpretasie, iets ouds, kontinuïteit en tradisie, verteenwoordig die Ou Testament, die fundamentele geskiedenis van geloof of 'n mens se ou lewe wat verlos is. Dit herinner gelowiges aan die kontinuïteit van God se belofte van geslag tot geslag. Iets nuuts, die nuwe begin, simboliseer die nuwe verbond, die nuwe lewe in Christus en die nuwe skepping wat 'n persoon word met verlossing, soos ons gelees het in 2 Korintiërs 5 vers 17. Dit verteenwoordig optimisme vir die toekoms en 'n vars
getransformeerde lewe. Iets geleen, afhanklikheid, genade, verteenwoordig die tydelike aarde van die aardse lewe en die geleende genade of krag wat nodig is om 'n lewe van geloof te lei. Dikwels gesien as die erf van die seëninge of wysheid van voorgangers. Iets blous, histories simboliseer blou liefde, suiwerheid en getrouheid. Geestelik verteenwoordig dit getrouheid van God. Die hemelse fokus van die gelowige, die lig en die suiwerheid wat vereis word in die verhouding tussen Christus en sy kerk. 'n silwer suspens, voorspoed en seën. Dit word dikwels by die rym gevoeg en verteenwoordig 'n gebed vir geluk, voorspoed en beskerming. Dit wanneer dit op die bruid van Christus, die kerk, toegepas word, beklemtoon 'n lewe wat gewortel is in ou waarhede en nuutheid, wandel op geleende genade staatmaak, is suiwer en getrou aan God te bly. Die kerk, en wie is die kerk? Niemand anderste, my broeder en suster, as ek en jy nie. Kom ons kyk vir 'n oomblik na die sleutel ou en nuwe verse. 2 Korintiërs 5 vers 17, ons geleesde skrifgedeelte. Daarom as iemand in Christus is, het die nuwe skepping gekom. Die oue is verby en die nuwe is hier. Jesaja 46 vers 9. Onthou die vorige dinge van ouds, want ek is God en daar is geen ander nie. Hebreërs 8 vers 13 beskryf die ou verbond as verouderd en verouderend, wat plek maak vir 'n nuwe en 'n beter verbond. Die konteks van hierdie geleesde skrifte, hierdie verse verskyn dikwels in kontekste van herstel, waar God ou of gebroke situasies in nuwe geleenthede verander. Vir argeologiese konteks word die silwerrolle van Ketef Hinnom as die oudste oorblywende Bybelse tekste beskou, wat dateer uit die 7de eeu voor Christus. Vra enigiets, tuis, soek, kennisgewings, aktiwiteit. Kom ons kyk na die belangrike blou verwysings. Numeri 15 vers 38 tot 40. Blou kwastekies. Praat met die kinders van Israel en sê vir hulle dat hulle kwastekies moet maak aan die hoeke van hulle klere en 'n blou koord aan die kwas van elke hoek moet vasmaak. Eksodus 24 vers 10. Hemelse safier. En hulle het die God van Israel gesien. Onder sy voete was daar 'n plaveisel van safiersteen, soos die hemel self in helderheid. Esegiel 1 vers 26, troon van God. En bo die uitspansel was daar iets wat soos 'n troon gelyk het, soos safier in voorkoms. Openbaringe 21 vers 19, die nuwe Jerusalem, die fundament van die stadsmure sluit safier in. Kom ons kyk na die kontekstuele temas. Integriteit. Leners is verantwoordelik vir die terugbesorging of vervanging van geleende items, soos gesien in die verhaal van die geleende byl. Vrygewigheid. Die skrif moedig om aan die armes te leen, sonder om onmiddellike terugbetaling te verwag. Vryheid.
Die uiteindelike seën wat beskryf word, is finansiële vryheid, wat dit moontlik maak om aan ander te leen, eerder as om te hoef leen. Lewe as geleen. Sommige interpretasies fokus op die lewe, selfs as 'n tydelike geskenk, 'n geleende tyd van God, wat rentmeesterskap van 'n mens se tyd aanmoedig. Nou, laat ons 'n bietjie kyk na die sleutel Bybeltekste in lenings. Spreuke 22 vers 7. Die ryke heers oor die armes, en die lener is 'n knegt van die uitlener. Psalm 37 vers 21. Die goddelose leen en gee nie terug nie, maar die regverdige bewys barmhartigheid en gee. Deuteronomium 28 vers 12. Jy sal aan baie nasies leen, maar jy sal nie leen nie. Matteus 5 vers 42. Gaan aan die een wat van jou smeek, en moenie die een wat jou wil leen weier nie. Exodus 22 vers 14. As 'n man 'n dier van sy naaste leen, en dit word beseer of vrek, moet hy vergoeding gee. Koning 6 vers 5. Die eysterbuilkop het in die water geval, daarom word daar uitgeroep, ag nee. Hier is nog 'n paar verse oor nuut en nuwe begin. Alles deel van ons tema. Something old, something new, something borrowed, something blue. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die oue is verby en die nuwe het gekom. Johannes 13 vers 34. Jesus het sy volgelinge 'n nuwe gebod gegee, om mekaar lief te hê, soos hy hulle lief gehad het en nog steeds het. Klaagliedere 3 vers 22 tot 23. As gevolg van die Here se groot liefde, gaan ons nie verteer nie, want sy barmhartigheid vergaan nooit nie. Hulle is elke môre nuut, groot is sy trou. Hierdie verse beklemtoon God se krag om nuwe begin, herstel en transformasie te bewerkstellig. Beide in persoonlike lewens en in sy breër planne. Sy breë planne, sy soewereine plan vir die planeet, sy vir die uitspanningsel, sy plan vir elke kind, elke siel wat in hom behoort. Vra enigiets tuis, soek kennisgewing, aktiwiteit. Something old, something new, something borrowed, something blue. Die eerste 31 dae van 2026 is verby. Luisteraar, man en God, vrou van God, gesalfdes. Wat se something old het ek en jy in hierdie tyd laat vaar? En wat se something new het ons onsinnig gemaak? Alhoewel hierdie elemente 'n fisiese items gebruik kan word, kan hulle geestelik as 'n denkwyse en sentimentele erfstuk opgeneem word. God gebruik die illustrasie van die bruid as sy kerk, omdat dit maklik is om daarmee te vereenselwig. 'n Troue kan een van die mooiste dinge wees wat ons kan sien en ervaar. Daar is die ou gesegde wat elke bruid ken en uitsing en jubel. Something borrowed, something blue. The special angel will walk with you. Take this blessing. Feel my love. I am watching from heaven above.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, mag ons hierdie woordjies vat. Een vir een soos ons dit nou behandel het, in 'n geestelike teks, en ook in die teks van 'n bruid en 'n huwelik, en die kerk, ek en jy, van Jesus Christus. Kom, ons raak ontslaaf van al die ou. Jesus seën ons met die verbond van die nuwe. Kom ons lewe, streef, maak dit ons lewenstyl om nuwe dinge, geestelike nuwe dinge vir onsself te identifiseer uit die kosbare woord van God deur die werking van die Heilige Gees en in geestelike gebed. Nuwe dinge. Die ou is verby. Ons het nie nodig om te leen nie, want God het reeds vir ons gegee. Something blue. Die liefde. Beskryflik groot. Jesus liefde. Kom ons streef daarna. Maak ons lewenstyl met ook die woorde in ons harte, elke oggend, elke dag, man of vrou, die woorde van something old, something new, something borrowed, something blue. Amen en amen. Kom ons sluit ons oë in gebed. Hemelse Vader, ek dank U dat ek in Christus 'n nuwe skepping is. Die ou met sy mislukte pyne en sondige natuur het verbygegaan. En alle dinge het nuut geword. Ek dank U dat U goddelike lewe in my geplaas het. My nuwe begeertes en 'n vars begin gegee het. Here, ek vra vir die genade om in hierdie nuutheid van lewe te wandel, vry van die gewoontes en laste van die verlede. Help my om myself te sien soos U my sien, heilig, geliefd en verlos. Ek kies om te leef met my oë gefestig op die toekoms wat U vir my het, vertrouend op U transformerende krag in Jesus naam. Kom ons maak ons getrou gehoorsaam aan U elke dag, want U is aan ons getrou. En met ons oë gehef na bowe. En ons roep, kom Here Jesus, kom gou. U kinders wag getrou. Amen en shalom, vrede.